Goeiedag, dit is 'n voorreg om weer vandag saam te kuier vanuit die woord. Ons reis voort met ons adventstema, ontwaak tot die boodskappers. En ons berei ons harte voor vir Kersdag en die Kersseisoen. Gister het ons saam nagedink oor die eerste tema van Advent, naamlik hoop. En vandag luister ons na die tweede en derde temas wat vrede en vreugde is. En ons doen dit deur weer te kyk na die Matteus geboorteverhaal en hoe Matteus ons vandag help om ons aandag te vestig op die boodskappers van sy tyd. Ons lees saam uit Matteus 2 van vers 1 tot by vers 12. En toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. En toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld en die hele Jerusalem saam met hom. En hy het al die owerpriesters en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar laat kom en by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. En hulle het vir hom gesê, te Bethlehem in Judea, want so is daar deur die profeet geskrywe. En jy, Bethlehem, land van Juda, is volstrek nie die geringste onder die vorste van Juda nie, want uit jou sal 'n leidsman voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. In die eerste vers ontmoet ons 3 karakters. Die eerste is die wyse manne, in party vertalings die sterrekykers. Mense wat vir ons wys wie ons kan word wanneer God se genade ons verander. Die tweede karakter is Herodes. In die lewe van Herodes sien ons hoe hart vir hart wanneer vrees, haat en mag die oorhand kry. In die derde en belangrikste karakter met 'n hoofletter, is Jesus. Jesus wys vir ons wie God is en ook hoe 'n mens, die seun van die mens, op aarde geleef het en hoe ons behoort te leef. Wanneer ons in Advent nader beweeg aan die vieringe van Jesus se geboorte, is dit 'n uitnodiging om onsself te laat skuif, van haat na vrede en van vrees na vreugde. Vanuit die geskiedenis weet ons dat wêreldleiers soms in hulle bedreigdheid geweld en chaos aanwakker. Herodes is so bang vir 'n nuwe koning, dat die geskiedenis ons leer dat hy self sy eie vrou en seuns laat doodmaak het, en later ook die kindermoord in Bethlehem gelas het, en dat die evangelie ons daarom herinner, dat vrede dikwels gebore word, in die skaduwees van vrees, geweld en oorloë. Dis juist daar, waarin Christus se liefde verskyn. Ons ontmoet ook die wyse manne. Ons weet hulle is soekers. Hulle soeke begin in die skepping. 'n Ster breek die donker oop. 'n Teken van iets nuuts wat besig is om te gebeur. Waar is hy? Vra hulle, want ons het sy ster gesien en ons het gekom om hom eer te bewys. Nou hierdie reis van die wyse manne kom waarskynlik uit die hedendaagse Irak, die antieke Babyloniese wêreld, en net hier sien ons reeds dat die evangelie die goeie nuus se misterie is, dat mense self vanuit Israel ingeskryf word in hierdie verhaal van 'n nuwe wêreld. Want so lief het God die wêreld gehad. Hy het die wêreld so lief gehad dat ons ook ingeskryf word. Die evangelie wys vir ons 'n duidelike beweging
En dit is hier in hierdie teks van die skepping, die ster wat gesien is, na die skrif en dan na die skepper. Die ster lei hulle tot Jerusalem waar die skrif vir hulle die pad verder aandui en uiteindelik lei die skrif hulle tot hierdie kind self, die skepper in menslike gestalte. Ons lees in die teks Matteus dat hulle toe hulle by die baba aangekom het, 'n onbeskryflike groot vreugde ervaar het. Hulle het voor hom gekniel en hulle het hom aanbid. En toe het hulle skatte gegee. Hierdie manne bevind hulle self in 'n ritme van vrede en vreugde. En hulle lewens getuig van 'n eenvoudige, maar tog so kragtige adventspatroon. Van skepping na skrif, na skepper en dan na skenking. Hierdie patroon kan ook vir ons 'n rigtingwyser wees in hierdie seisoen. As Suid-Afrikaners is Desember 'n tyd waarin ons die skepping kan beleef. Die dae word langer, die lig maak oop en die natuur herinner ons dat God lig bring in donker seisoene. Dit is ook 'n geleentheid om onsself in die skrif te hervind. Dalk kan jy hierdie advent 'n evangelie saam met jou familie of vriende lees. 1 hoofstuk per dag. As jy vandag met Markus begin, dan lees jy net voor Kersdag die hele evangelie van Markus deur. En dalk kan jou gebed die woorde wees van die wyse manne. Ek wil eer aan hom bewys. En dan word ons saam met die kerkvader Irenaeus herinner, he became what we are, so that we might become what he is. In hierdie seisoen word ons gevorm deur ons ontmoetings met die Skepper en daarom gee ons ook skenkings, almoses, geskenke, nie om 'n tradisie te onderhou nie, maar omdat ons harte oopmaak, omdat ons harte oopgemaak is. Ons gee omdat God aan ons gegee het. Dit is die teenoorgestelde ritme van die Herodes archetype. Ons leef nie uit vrees nie, maar uit vrede. Nie uit bedreigdheid nie, maar uit vreugde. Die ster wat die donker oopbreek, die skrif wat die pad bewys, die skepper wat ons ontmoet en die katte wat ons uitdeel. Kom ons bid dat hierdie ritme deel sal wees van ons lewe. Here, dankie vir u genade. Dankie dat u met ons praat deur die skepping, deur die skrif en deur die skepper wat na ons toe kom. Dankie dat u ons soeke sien en u self aan ons openbaar. Vorm ons lewe sodat ons ook knielend aanbid en kan gee. Ons bid dit in u naam. Amen.